Wat ook die Kruivenweek se hoofafrigter is, maar kondisioneringsafrigter vir Oakdale. Hoog word daar gerang deur Jacobus de Villiers. Die rolmalbeweging word opgestel. Nou geduld aan die dag. En is weer vleis. Leroux aan die agterkant van daardie rolmalbeweging. Hardloop so 'n bietjie uit spasie uit met Goosen wat die bal kry. Foster wat amper deurbars deur die eerste linie van verdediging. En dit is weer Goosen wat die bal uitkry. Vosloo aan die buitekant gee vir Reinhard Viljoen. En oor vir die eerste 3 is die kant van Riversdale, die Oakdale Bulle wat bly op 5 punte teenoor 0. You can see very quick ball. You see it here, Vosloo just carrying it at 1 or 2 meters and waiting the time. Not to mention the forwards, more than capable of putting up a good show for us today. Hierdie keer Adrian Smith met sy tweede lyn staan, vind sy springer weer eens. Nou die rolmalbeweging wat sukkel om in tweede rad in te kom. Goed verdedig word deur Outeniqua. Nou gaan hulle grond toe op die 22 meter lyn aan die oorkant van die veld. Kai Pratt wat vorentoe werk. Hy word hard ontmoet met verdediging. Van goeie verdediging van Outeniqua. En ongelukkig Rico Swart wat net nie kon vashou aan daardie bal nie. Hou sy kop af. Jaag hom deur die mikke vir 3 punte. 8 punte teenoor 0 in die guns van die Hoër Landbouskool Oakdale. Franco de Tooy, groot slot van Outeniqua wat agter die voordeellyn gevang word. Sy spanmaat Fabian Swart wat nou vir 'n probeer uitkry. Nou linkervleet te Wiener Bernardo met 'n man aan sy binnekant. Kies hom nie te gebruik nie. Maar nou kry hy wel 'n ondersteunende speler en Ronel weer daar om reg te maak en skoon te maak. Oakdale hande op die bal. En die skeieregter sê hulle is van hulle voete af en daarom die strafskop in die guns van Outeniqua. Bernardo doesn't look happy. Play continues. Ja, vinnige tikkie in is Outeniqua wat vorentoe werk, weer Arends aan die agterkant. Speel vir Meiners, Meiners gryp vas en hy breek los. Kan hy oorkom? Die skeieregter blaas tyd uit. Hy wil eers gaan praat met die lynregter. Here's the replay now. Very, very well done. There's no, from this side, there was no knock on there. Beter skram aan die kant van Oakdale, beweeg vorentoe. Die bal wat uitkom en nou op die regtervoet geplaas word. Jaag hom oor die kantlyn, 'n goeie drukverligtende skop. Jan-Adrian Goosen met bal in hand en natuurlik die wedstryd wat gestop was met die bal wat aangegee was teen die skeieregter vas. Nou die bal wat uitkom in die agterlyn, dit is André Scheffer wat deurbreek en gaan vir die hoek. Hy gee binne toe aan die bal wat nog los is. Voordeel word gespeel aan die kant van die Bulle. Vir 'n aanslaan weer Goosen net binne die 22. Gee vir Janus Snyman, die kaptein van Oakdale, wat goeie veld wen en dis André Scheffer wat ongetast deurhardloop vir sy 3 van die wedstryd. Jade Peterson stamp wat in die middeveld het. Kom ons kyk wat maak hy. Jaag hom deur die mikke vir nog 2 verdere punte, 15 punte teenoor 0. Ja, Adrian Smith met sover met 3 uit 4 suksesvol. Hierdie keer Liam Lightly wat die bal uit die lug uitgryp. En groot Rico Ferreira wat probeer oor die voordeellyn kom. Doen ook so in die Goosen. Jacobus de Villiers nou met bal in hand. Werk so 'n bietjie lateraal voordat hy begin vorentoe gaan. En Sean Damons wat hang aan hom. En Nico Groot, Christian Foster nog steeds 5 meter kort. Jade Peterson wat probeer die bal steel op die grond en die strafskop daar aan die kant van Oakdale. Hier mag moeilikheid kom, Peer. Ja. Kom ons gewoond aan die blou. He looks shorter. En die groot Kai Pratt wat die bal op die vinnige tik skopie vat Goosen wat weer daai kant toe dan die kant toe. Nou Liam Lightly wat gaan vir die doellyn nog steeds net kort. Op die lyn. Outeniqua wat hard werk op verdediging en is Goosen wat oorgaan. Goosen met 'n fop aangee en oorgaan vir die derde 3 van die Oakdale span. Didn't see a lot of the box kicks that they had last week, Heinrich. It's a different game plan this week. Run with the ball, run at the opposition. Wat 'n bietjie agter die voordeellyn gevang was. En weer nou is dit Meiners. Keenan Meiners wat probeer vorentoe werk. Arendse vir die bal na die oorkant se kantlyn toe, baie vlak aangee en ongelukkig die bal wat los. Hoop of los kom althans van Nel af. Verloor die bal vorentoe en gee die bal terug aan die kant van Oakdale.
Jandria Goosen met bal in skram. Die bal wat uitkom nou, Christian Foster gee uit. En hier kom die balle met volle vaart aan die Scheffer wat binne toe gee. Mark Fourie wat los deur is. Mark Fourie, niemand gaan hom vang nie. Oor is hy vir nog 'n 3 aan die kant van Oakdale. Obviously the safety concerns for the players. Still a big part of the season left. Both of them provincial duties still coming up. Ja, kyk, die Mark Fourie 3 was ook gewees toe CTL reeds van die veld af is. So verwag enigiets op hierdie stadium. Goosen wat die klein kantjie aanval en dit word goed gedek op die dekverdediging deur Bradley Styl. En die strafskop aan die kant van Outeniqua van die voete afgaan. En vinnig word gespeel deur Arends. Die aangee nie heeltemal akkuraat nie en voordeel weer aan die kant van Outeniqua. So hulle het 'n bietjie van 'n vrye spel daar, so 5-1 swart wat net kort gestop word. Arends en Meiners wat gehaal word agter die voordeellyn deur Christian Foster. En oor word daar geduik deur Matthew Prince. Wat gaan kyk of hy die ekstra 2 punte kan bylas vir sy span. Die Vlaam hoog, 2 ekstra punte, 29 punte teenoor 7. Bal aan Jacobus de Villiers wat voor in die lyn staan met Liam Lightly in die middel. Hoog gaan Lightly op en kom die rolmalbeweging verseker wat opgestel word. Aan die agterkant word die bal na toe gevoer. Is op hierdie stadium 5-1 swart wat hard werk om die rolmalbeweging te stop en stadig treetjie vir treetjie gaan hulle voordeur. Adrian Smit met bal onder arm. Hy is net kort van die doellyn. Augustyn daarso. Ja, op die lyn. En Leeuwen Pretorius weer eens daar, maar Augustyn wat oor die op die lyn 2. Rol nog steeds net kort. En dan sien ek hier Jacobus de Villiers wat self gaan en die strafskop of althans die 3 word gegee. Uitstekende skop van Goosen is dit. Die Vlaam hoog ekstra 2 punte. Die telling tans 36 punte teenoor 7. Sit. Ja, hier gaan druk kom weer. En daar kom dit. Pop die middelkant, die skeieregter speel aan, maar hier kom Pogba wat uitgee na Savage toe, wat Savage wys goeie spoed, sit hom op die voet. Reinhard Viljoen wat terughaas om die bal op te pik, doen ook so op sy 10 meter. Goosen wat die bal uitkry, Jacobus de Villiers wat baie druk ontslaaf van raak. Meiburg Eksteen, lanklaas sy naam genoem. Weer Goosen wat die bal uitkry. En na Foster wat so 'n bietjie 'n leierseienskap of 'n rol speel in die tweede helfte. En hier kom Henrik Scheffer, 'n steekskop oor die kant met Scheffer wat hom oppik. Welverdiende 3. Sekerlik weer gaan ons nie verder praat as een naam op hierdie stadium nie, maar daar is nog tyd hoor. En Jandrian Goosen wat die bal mooi ombring deur die mikke vir nog 2 punte. Arends met bal in hand in die King Prize Derby series tussen Hoër Landbouskool Oakdale en Outeniqua. Virgil Pogba gee die bal reg en dan die Scheffers aan in. Hy wys goeie spoed aan die buitekant. Pogba teen Scheffer. En Pogba kry daai in Meiburg Eksteen daarom af te rond. Sit nog ene deur onder die paal in Meiburg Eksteen. Verder 2 punte word bygevoeg. Storytel word op na 50 punte. Probeer hy die duikslag uitvoer nie, hy probeer die bal steel. Virgil Pogba met die steekskop hier oor die agterkant. Net buite die 22 meter is dit Meiburg Eksteen wat vir die soveelste keer dinge red daar aan die agterkant. Nadat CT Vosloo af is, hier kom Leeuwen Pretorius aan die buitekant, maak hy vir die. En die skoppie wat deurkom, maak hy vir die nog steeds op pad, gaan hy die voet in lê. Hy doen so, hy is op, maar ongelukkig maak hy vir die. Die glimlach sê alles weer. You can just see the smile on Mark Fourie. He's part of that Suzuki game-changing moment. He couldn't finish it off. It would have been a perfect ending. But Hoër Landbouskool Oakdale came to George. 50 points to 7. Very good work.